Goeiemôre my boetie en sussie, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde maandagoggend en baie dankie dat ek die voorreg het om vir julle te kan bid vanoggend. Ek hoop julle het 'n lekker naweek sover, die wat nog 'n lang naweek het en die wat reeds moet begin werk het. Ek hoop julle het ook 'n goeie naweek gehad en julle het goeie rus ingekry. Kom ons bid lekker saam. Here, baie baie dankie vir die voorreg om hierdie nuwe maandag te betree. Dankie Vader vir u hand oor ons deur die naweek. Dankie Vader vir die van ons wat 'n lang naweek het. Vader, en vir die van ons wat weer vandag moet begin werk, sê ek vir u dankie dat hulle ook 'n naweek kon hê. Vader, baie baie dankie dat ons weet u is nooit te ver vir ons nie. U verhoor ons en u is daar om te luister en ons loof en prys u. Vader, ek bid vir hierdie dag wat voorlê, vir die wat nog 'n vakansiedag het, bid ek dat hulle dag rustig sal wees. Ek bid dat hulle sal kan ook ontspan vandag en, liewe Here, goed uitrus vir hulle week wat môre amptelik begin. En die wat vandag werk, Vader, bid ek dat u hand van goedheid in hulle dag sal wees, dat u guns op hulle sal rus en ek bid vir u genade om sigbaar te wees in hulle lewe. Vader, mag hulle krag en wysheid ervaar deur hierdie dag asseblief. En ek bid dat daar vir hulle ook 'n geleentheid sal wees om ook 'n vakansiedag te kan hê. Asseblief, liewe Here. Vader, vir die res van die week wat voorlê, bid ek dat elke een se week suksesvol sal wees. Ek bid dat dit wat hulle gaan doen, laat dit voorspoedig wees, Here. En ek bid in alles wat hulle doen en sê, dat hulle U sal kan verheerlik. Vader, ek bid ook dat U hand elke oomblik sigbaar sal wees deur hierdie week in my boetie en sussie se lewe in Jesus naam. Vader, vir vanaand bid ek dat U asseblief vir elke een met 'n soete nagrus sal seën. Sal U asseblief vir elke een met goeie rus seën. Ek bid dat hulle goed sal uitrus vir die dag van môre. Ek bid in Jesus naam, liewe Here, dat daar niks sal wees wat hulle droom, wat hulle nagrus gaan kom steur nie, Here. Geen drome wat enige ontsteltenis of letsels gaan laat nie. Asseblief, liewe Here. Ek bid vir u hand van kalmte en rustigheid oor elke een in Jesus naam. Vader, ek bid ook dat U asseblief elkeen sal beskerm deur hierdie dag en ook deur die res van die week bid ek u hand van veiligheid oor elke een en vanaand wanneer hulle slaap dat U oor hulle sal waak. Vader, vir elke een wat hierdie week verjaar, bid ek dat hulle 'n spesiale dag sal hê. Ek bid, liewe Here, dat hulle sal weet hulle is geliefd, dat hulle sal weet, Vader, deur U is dit hoekom hulle hulle verjaarsdag kan vier. Ek bid dat U van gister af, vandag en tot in ewigheid nog altyd die middelpunt van hulle bestaan sal wees. Liewe Here, mag hulle net 'n geseënde lewensjaar hê wat voorlê. Ek bid in Jesus naam dat goedheid en guns met hulle sal wees. Asseblief, Vader. Here, vir elke huweliksherdenking sê ek vir U dankie. Dankie dat hierdie huwelike kan getuig van Jesus se hand wat in hulle huwelik is. Mag hulle liefde van krag tot krag gaan en ek bid dat hulle ook 'n spesiale dag sal hê en 'n goeie dag sal hê. Vader, mag Jesus liefde altyd uit hulle straal. Mag Jesus liefde die fondasie wees waarop hulle huwelik gebou is. Mag hulle huwelik 'n eenheid wees. En liewe Vader, ek bid ook dat U die middelpunt sal wees van hulle huwelik en hulle bestaan. Asseblief, Vader. In Jesus Christus naam is dit my gebed. Vader, ons is lief vir U en ons weet ons is niks sonder U nie. In Jesus naam. Amen en amen.